Sondag 2 Augustus, Lukas 9, die hand aan die ploeg, ons praat weer oor commitment. Maar één ding doen ik, ik maak mij los van wat achter is en strek mij uit naar wat voor is. Ik span mij in om bij de winstreep te komen, zodat ik de hemelse prijs kan behalen waartoe God mij geroep het in Christus Jezus. Lieve gemeente, vrienden, genade vir julle, vrede van God ons Vader, Jesus Christus die Heere en die Heilige Gees. Kom ons sing loflied saam, net een vers van lied 184, die vierde vers. Lof sing die Heere, ja almal, kom loof nou die Heere. Alles wat asem het hier tot een tijdloze sfere. Hij is die lig, ons oog blij op om gerig. Hij is die Heer van die Heere. Voor ons zelfonderzoek lees ik in aansluiting bij ons thema, Hebreërs 12 vers 1 tot 2, terwijl ons dan so'n groot skare geloofsgetuies rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi, ook die sonde wat ons so makkelijk verstrik, en laat ons die wedloop wat voor ons voorlê met volharding hardloop, die oog gevestig op Jezus, die begin en voleinder van die geloof. Ons sing nou weer lied 505 vers 3, as ons antwoord op die oproep om die sonde wat ons verstrik af te lê. Jesus, U gaan voor, ons volg in U spoor, ons word vry van sonde bande, van verslawing, skuld en skande. U is in beheer, ons verlosser Heer. Die Heere spreek ons vry, en ek lees vir ons 1 Petrus 2 vers 24. Hy het self ons sondes in sy lichaam in die kruis gedra. Daardoor is ons vir die sondes dood en kan ons lewe in gehoorsaamheid aan die wil van God. Deur sy wonde is julle genees. Wat 'n wonderlike versekering wat die woord van die Heere vir ons oor en oor gee op soveel verskillende maniere, dat die Heere ons graag wil vergewe, ons wil genees en ons wil lei op 'n pad van gehoorsaamheid aan hom. Kom ons bid nou saam met die Heere sy woord vir ons sal open en ons harte sag en ontvanklik sal maak. Vader, ons bid dat U ook vandag met ons sal praat uit die woord wat die waarheid is, wat ewig is, wat betroubaar is, helder en duidelik en wat bevrydend is en herskeppend en vernuwend werk in ons levens. Dankie dat die Heilige Gees ook die woord versterk en laat echo deur elke dag van ons lewe en dat U dit skrywe op ons woorde, dade en gedagtes. Doen dit, Here. Werk in ons deur U woord in Jesus naam. Amen. Ek lees Lukas 9 vers 57 tot 62. Terwyl hulle op pad was, sê iemand vir hom, ek sal u volg waar u ook al gaan. Toe sê Jesus vir hom, jakkels het gate, voels het neste, maar die seun van die mens het nie eens een rusplek vir sy kop nie. Aan ander een sê hy, volg my. Maar hy antwoord, Here, laat my toe om eers terug te gaan om my pa te begrawe. Toe sê Jezus vir hom, laat die dooies hulle eie dooies begrawe, maar gaan, verkondig jy die koninkryk van God. Nog een het gesê, ek sal u volg, Here, maar laat my toe om eerst my familie by die huis te gaan groet. Toe sê Jezus, iemand wat die hand aan die ploeg slaan en aanhou omkyk na wat achter is, is nie geskik vir die koninkryk van God nie. Nou, verlede week het ons gekyk na die feit dat ons bekering tot God 'n totale verbintenis behels, 'n commitment. Soos 'n huwelik of 'n eiendom wat jy koop,
een langtermijn verbintenis. Jy verbrand die brug achter jou en focus stip op wat voor jou is. Kom ons verken hierdie gedachte een bykie meer vandag. Ek het nou gaan naslaan in die Wiley Online Dictionary, sê hulle, the origins of the word commitment are derived from the Latin word committere, which means to put together or to join. Over time the word has evolved to encompass several meanings, such as entrust, pledge or promise, dedication to long-term course of action, engagement, involvement, financial liability. Ek sou sê, een goeie Afrikaanse woord vir commitment is dalk toch verbintenis. Die woord wat ook aangegee word is toewijding. Maar jy verbind jou aan iets of iemand. Om Jesus te volg, beteken jy verbind jouself aan hom. Dis regtig een verbintenis, soos in die huwelik, for better or for worse. In for a penny, in for a pound. Alles of niks. Ons sê soms vir iemand wat ons wil aanmoedig, ga na voor, go for it, duik in en swem. Swem, ja nie swem, enzovoorts, enzovoorts. Commitment of verbintenis is die geheim vir sukses in amper enige levensfeer. Studie, navorsing, sport, kunst, verhoudings, loopbaan, wat ook al. Jy moet hard werk, toegewyd wees, jou passie volg en bereid wees om opofferings te maak. In ons tekst bied drie mense aan om Jesus te volg. Tenminste, een en die ander twee vra Jesus. Maar het lyk asof hy hulle eerder probeer ontmoedig en een goeie koue water oor hulle planne. Vir die eerste een waarsku hy, daar is geen gemaksones nie, eerder opoffering en ontbering. Jy gaan slechter afwees as jakkelse wat daarom gehad het en voels met hulle nesies. Vir nummer 2 verbreek Jesus blijkbaar die meest vanselfsprekende menselike bewys van respek, om afskeid te neem van gestorwe geliefdes, een gedenkdienst. En vir nummer 3, wat net vinnig sy familie wil gaan groet, beveel Jesus om nie links of rechts te kyk nie, maar reguit vorentoe te beweeg, soos een wat ploeg op 'n land. As jy agtertoe kyk, gaan jy skeef ploeg. Een verbintenis of commitment om Jesus te volg, is so 'n lewensbelangrike saak dat niks, goed of sleg, in die pad daarvan mag staan nie. As commitment vir gewone aardse tydelike ideale noodsaaklik is, hoeveel te meer is dit nie vir die verbintenis van ewigheidswaarde met Jesus Christus nie? Ek dink eintlik ook wil Jesus vir hulle op die hart druk dat die keuse om hom te volg die een mees belangrike keuse van jou lewe is. Niks, maar niks mag daarmee kompeteer nie. Dit kan lewensgevaarlik wees. Dink maar aan Lotse vrou. In Genesis 19, toe Lot, sy vrou en hulle twee dogters moes vlug uit Sodom en Gomorra, het die engel van die Here vir hulle gesê, hulle mag nie omkyk nie. Maar Lotse vrou wou net vir oulaas loer, en toe verander sy in 'n soutpilaar. So lui die verhaal. Ek het destyds, seker so 15, 16 jaar gelede in die Sederberge rondgedwaal en onder andere ook uitgekom by 'n merkwaardige rotskolom, bekend as Lot se vrou. Het lyk nogal so 'n bietjie soos 'n vrou, in die vorm van 'n klipstapel. En so 3 jaar gelede was ek saam met 'n vriend op 'n kort vaart op 'n eiland, om 'n eiland op die Malawi meer by Monkey Bay. En op 'n mooi plekje achter die eiland anker die boot vas en ons kan 'n bietjie induik en swem. My vriend Ivan neem so 'n vinnige sessie foto's van my duikpoging, ek dink hulle noem dit ook 'n burst. En dit illustreer nogal besonder treffend die punt van commitment. As jy jou verbind het tot die duik, kan jy inderdaad nie terugdraai nie. Ek sou nie kon omdraai nie. Maar voor jou lê die helder vars blou waters en die meer vol kristalhelder belofte. Jesus nooi ons om die duikslag te vat saam met hom in die verkwikkende waters van God se genade roeping en plan vir jou lewe.
Die atleet in Hebreërs 12 wordt aangemoedigd om alle hindernisse en sondes af te skud, die wedloop voluit te hardloop en net op Jezus als leidsman te focus. Daar is die hemelse prijs om te behalen, sê Paulus aan die Filippense, maak jou los van wat achter is, span al jou kracht in en strek jou uit naar wat voor is op die pad samen met Jezus. Kom, ons doen dit ook. Kom ons bely nou saam ons geloof, die woorde van die apostoliese geloofsbelydenis. Ek glo met God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jezus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is in die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die Heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees, en die ewige lewe. Heere, ons God en Vader, ons bid dat U vir ons ook sal lei om nie halfhartig, nie lou, nie terugkijkend, nie weifelend en wankelend vir U te probeer volg nie, want ons besef, Heere, dis onmoontlik. U sal ons uit die mond spoeg, as ons nie met volle toewyding en oorgawe onszelf aan U verbind nie. Dis nie moontlik nie. Heere, help ons om hierdie duikslag ook uit te voer, op die uitnodiging, saam met u, die lewe en die volheid van die lewe te geniet, en saam met u ook die ewigheid, die ewige heerlikheid, te beleef. Vader, ons bid vir allemaal wat hier moeilike tye gaan, ons bid vir ons land, ons bid vir die wereld, in hierdie tyd van die pandemie, dink aan hulle Here wat hartseer is en geliefd is, moes afstaan aan die dood, gee vertroosting, bid Heere, gee wysheid aan al ons leiers en hulle wat groot verantwoordelikheid het in hierdie tyd. Gee kalmte, gee rustigheid en help ons Heere om in alle omstandighede ons oë maar net op U gerig te hou, op U te fokus en te vertrou. U sal ons lei, U sal ons bring weer eens by die groenweivelde en die waters van rus. Ons loof en dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Ons dien steeds die Heere, nie net met ons lofliedere en ons gebede nie, maar ook met ons gawes vir die uitbreiding van sy koninkryk en die instandhouding van sy kerk. Op watter manier jy ook al dit mag doen, doen dit met 'n blymoedige hart. Ons sluit nou af met lied 505, net die eerste vers. Jesus, U gaan voor, ons volg in U spoor, U ken alle lewenspaaie, al die hoogtes, dieptes draaie. Kom en vat ons hand, na die Vaderland. Mag nou die genade van ons Here Jesus, die liefde van God ons Vader, die gemeenskap, leiding, troos en bystand van die Heilige Gees, met jou wees. Amen.